Right, ons is nou hier by Neepark, Neepark, we are here by Neepark. The state of Neepark in Old Level. You can see here. Everything is gone stripped. For chicks. Look here. Once a state of the art, and you they going down into the ground. They go down into the ground, guys, to take out the whole entire setup. They're removing the paving as well. So julle kan sien, kyk hoe lyk die facility. Dis nou onder 'n DA. Dis 'n DA uitbeelding. Dis 'n DA. Kyk hier, hoe word het gekrap hier om in die grond in te gaan. Dit is wat die DA doen. State of the art facility, die hele fencing is weg. Die was fencing reg om is gone and forgotten. They strip everything. Because the people doesn't utilize this thing, doesn't protect it. Look how the facility is looking. Damage. Damage. Look here. Stop, wat sê jy was alright? Look here, gone. Die hele seil wat hier gewees het is weg. Kyk hoe lyk die tafels en stoele omgegooi. Ons het hierdie facility gebou. Ons het dit gebou. Die ding was om by 9 miljoen rand in 2018, 2019. Sien. En die hele wat het gebeur, daar was eers 'n stryd tussen die gemeenskapleiers oor wie moet die kie hou. En dan moet die deur hekke toe is en dan moet die hekke oop is sekere tye. En dit is waar die trappe begin het. Kyk hoe lê die paving rond. Die mense begin nou die paving uithaal. Groot geld was betaal. Groot geld was betaal. Kyk hoe lyk dit. En gepraat oor het, dan praat julle councillor van business. Julle moet hoor van hoeveel business is dit hy, hoeveel properties het hy. Al die kak moet ons hoor. Ons het tyd vir sulke kakkie man. Ons wil weet wat het geword hier. Kyk hier mense. Al die gemeenskap, organisasies, is die wat julle soek. Is die wat gebeur met ons fasiliteite. Kyk hier. Kyk hier. Is die wat gebeur met ons fasiliteite. Dit is mos nie wat ons soek nie. Kyk hier, die gate word van alle kante gemaak om onder in te kom om die dik koperpype uit te haal. Kyk hier. Die goede was nog nooit regtig gebruik nie. Die was nog nooit regtig met sy gespeel nie. Ek verstaan nie hoe agter se voor is die gemeenskap nie. Ek verstaan nie hoe agter se voor is die gemeenskap nie. Die was nog al baie goed arrange, maar ek het nog nooit ooit gehoor hier is 'n tournament gespeel. Die clubs kom uit en maak gebruik van dit. Wat het geword van julle? Die Moerdijk, ander ding. Dit is nog nie eens oorhandig nie. Die mense is nog besig, die ouetjies aan strip al reeds uit die palle. Hoe lyk die facility? Sê die reality, hoe lyk dit? Here, ek het gewerk hierso. Hoeveel geld is die? En kyk hoe lyk die plek. Kyk hier. Excavators, hulle haal al die plaks uit. Kyk hier, al die koper uit. Vir drugs. Only for drugs. Look there. Nou kom ek sê vir julle wat lei tot dit. Kom ek sê vir julle gou stryd. Van die raadslid, nee, werk nie met die gemeenskap nie. Daar is nie ondersteuningsstelsel nie. Daar is nie programme wat uit hom office uitkom te samelik met die breë gemeenskap, te samelik nie, wat hy min gehardloop het vir die afgelope 5 jaar nie, nog nooit. Die gemeenskap self is gedivide. Die gemeenskap self, die gemeenskap self is gedivide. Van die so gemaintain gewees het, het hy saam met die gemeenskap gewerk. Dis hoe dit been maintained het. Dan sê hulle, as die ANC hou op praat, praat, daar's niks ANC involved nie. Dis julle wyke. En dit is wat julle toedien self. Raadslid self. Hulle werk met die buitelanders, nie met die gemeenskap. Niks, kyk hoe lank is die gras. Kyk hier. 60. 60. So, as hy. Dis waarom ek gesê het, al die clubs, luister my mooi, al die clubs, al die organisasies, né? Die projek was 9 miljoen rand. Die ander projek, Moerdijk, is sê plus minus 70 miljoen rand. Die Moerdijk is nog nie eens oorhandig nie. Ek gaan my plan, ek promise julle, ons gaan die Moerdijk verseker, gaan ons dit oorneem. En moenie vir my sê van politiek en nie politiek. Julle almal is donders politiek, julle bekke klap politiek, die SMME is politiek, al die organisasies is politiek. Dan wil hulle vir die mense sê, julle is nie politiek nie, maar julle hoe van goed te doen, ha. Voorneem. En ons aan die goede tot op die hof vat. Want dis kak, die kykie, dis kak, kak en kak stink. Hier is het wat ek wil probeer sê. Ons gaan dit oorvat. En seker maak al die clubs werk saam met my. Julle kry toerusting, julle kry kits, julle kry die tracksuit, julle kry die shortie en die T-shirt. Julle kry toerusting. Elke klub. Celtic. Ek moet julle mense in Celtic en julle families maans asseblief ondersteun ons om vir julle te ondersteun. Jy hoef nie soos 'n loafer en 'n beggar rond te loop met 'n looitjie nie. Dis nie my metode van dinge doen nie. Sis, skaam julle, skaam julle. Hoe meer ek vir die ding sê vir julle hierso hoe moet dinge gebeur, hoe meer is julle hardkoppig en dom genoeg om stupid te wees om nie goed op te volg nie. Ons kom van gangsterisme af, ons kom van gangsterisme af, ons kom van drugs af, man. Ons weet van wat praat ons, man. Dit is mos nie 'n lekker ding om te sien dat julle kinders opvolg nie en dat julle kinders talente het nie. Ek sê vir julle, julle kinders gaan iets kry. Die laaste team, whether dit 'n first team, second team, juniors of dinges is, hulle gaan dinges kry, trek soos holle kry, equipment kry vir die next 5 jaar. As julle vir 18, 12, ek praat van die ouers van Celtic, ek praat van die ouers van Shooting Stars, ek praat met die ouers van Hospers, ek praat met die ouers van alle koos, ek praat met die ouers van St. Mark's en Glen Roses en die familie en die supporters. Kom, julle het 1 jaar kans, julle het nou 'n 4 maande kans aan toe. Support 18, 12, ons gaan seker maak jy liefbekkie, man. Organisasies, ek gaan vir julle commercial building kry. Julle is almal daar en julle werk te same. Wees een. Staan as een. Julle is in die gross domestic product waar biljoene geproduce word annually. Hier by julle, hoe kan julle kinders op die straat sit? Hoe kan julle kinders agteruit kan? Julle is die grootste misleiers in die gemeenskap en dis daarom die fasiliteite lyk soos die. Dis 'n sad reality.